Hartelijk welkom hier so by Letterklas. Vir my is dit belangrik dat ons kyk na die uitleg en ook dan die keuse van items wat op die letters gaan. Ek is baie lief daarvoor om met natuurlike materiaal te werk soos papier. Hier het ek bakkerspapier waarmee ons werk. Ek werk aan houtskingborde. Mens kan op mooi gevormde kapplanke, snyplanke kan 'n mens ook werk. Wanneer ons met platters werk, is het voor mij belangrijk om in gedachte te hou ontwerpbeginsels en elemente. So, ek het 'n baie verskeidenheid van kleure van bestanddele waarmee ek werk en dan probeer ek ook om 'n driehoek min of meer te vorm soos julle kan sien hierso met die drie items wat ek vir julle wys. Al drie items het verskillende groottes en hoogtes en diepte. En dit gaan dan ook vir ons die mooi in hierdie platter na vore bring en julle sal deur die skyfie reeks ook dan in die video sien dat hoe hierdie dan uitrol en uitspeel. Ek het gegaan vir 'n S-kurwe en dan eers begin deur om die S-kurwe uit te pak met koue vleise en van daar af het die res maar net gevolg en hou dop dat as ek die driehoek waarvan ek gepraat het, want die bestanddele gaan ek ook min of meer in 'n driehoek uitpak, dit herhaal op verskillende punte, ek gaan dit heel moontlik, het ek iets soos kaas wat ek ook in 'n driehoek sal pak, jy sal dit nie weet nie, maar as ek dit nie genoem het nie, sal jy dit nie optel nie, so deur die praatjie loer gerus daarna. So, jy kan sien, het ek die S-kurwe wat ek hierso begin beplan. Ek het koue vleis wat ek in lange reepies vir my laat sny het en ek maak dit amper soos 'n waaiertjie wat ek by mekaar maak. Nou, baie belangrik, hoe kouer die koue vleis is, hoe beter is dit. Die rede hoekom, ons gaan vir baie lank besig wees met hierdie platter. Hierdie platter het my ten minste 3 ure gevat om te maak en te pak en ek het al my vooraf voorbereidings gedoen. So ek het probeer om al die waaiertjies vooraf te maak soos julle kan sien en dan van daar weer toe te maak en weer in die yskas te sit sodat ons soveel as moontlik probeer dat veral wanneer ons met vleise werk dat vleise nie die cold chain te gou gebreek word nie. So hier is jou pre-prep werk ongelooflik belangrik. So as jy besluit jy wil worteltjies en kasies en allerlei sulke goed opsit en jy wil wiggies sny en kaas wiggies maak en wortelballetjies, maak seker dat al die werkies vooraf gedoen is. So kyk, let baie mooi op daarna. Hier het ek ham geneem, dit was sirkeltjie stukkies ham wat ek in kwart op mekaar gevou het en dan so 4 of 5 op 'n sousatiestok ingesteek het. So die sousatiestok is 'n bietjie lank, ek gaan hom korter breek. Soos jy kan sien, mense sukkel so 'n bietjie want die ham rol rond wanneer mens nie wil hê dit moet rondrol nie. Maar ja, dis maar 'n bietjie knyp. So ek vind dat as ek onderste bo werk dit beter uit. En dan trek jy maar net weer elke wiggie wat jy ingesit het dan mooi netjies uit mekaar. Soos julle hier kan sien, pak ek al klaar die volgende stukkies ham. Hier het ek ook olywe wat ek self verlede seisoen ingelê het. Baie gelukkig om olywe op die plaas te hê. En ek het dit lekker gemarineer, so 'n bietjie van 'n soet-suur geur en dan met die kruinspeserye wat daarby in is, het ek so 'n bietjie ekstra opgesprinkel om net vir ons tekstuur te gee. Baie belangrik is ook dat weet sit 'n bietjie ekstra olyfolietjies bo oor die olywe laat hulle nog steeds hulle glans behou en ook vogtig is want dit is geneig om bietjie te kan uitdroog. En soos op julle op hierdie naby foto kan sien, die olywe blink en lyk pragtig. Hier lig ek nou 'n sommer so klein roosietjie wat ek met die hand gemaak het, lig ek uit want ek het gesien dit lyk asof die olywe hom heeltemal insluk. So hy verdwyn daar en hom maar net bietjie uitgelig en daar is hy. Soos julle kan sien, skuif ek baie aan die bestanddele in die begin rond en dit is belangrik om van bo af te werk om 'n beter gesig te kry. Weet, staan terug. Al moet jy op 'n leertjie klim of sit die skingbord op die vloer, net om te sien of jy ontwerp vir jou werk. Want as 'n mens so op ooghoogte werk, is dit baie keer nogal 'n probleem.
Ek het hier so wortelballetjies in gesit. Dit was ek baie gelukkig, dit het ek sommer klaar gekoop. En van die vars van die plaas af het ek bietjie gesoute pekaneete gebak, paprika gegeur, loer maar op die webtuiste is daar die gesoute paprika pekaneete. En dan het ek dan piepklein van hierdie salami stokkies ook gemaakt, die salami stukkies in kwarte gevou en so 3 per stokkie opgeruig. So hierdie platter pak ek vir 6 persone, so hier sal genoeg van alles wees vir 6 persone. Kyk mooi na hoe ek die uitleg beplan, dat ek amper half reg oor mekaar begin om hierdie te pak, dat die mens nie definitieve lyne hier begin kry nie. Ek gaan nog so bietjie later soos wat ek werk verander, maar vir nou is ek tevrede. Onthou wat ek gesê het in die begin van die hoogte, ek het hierdie klein deursigtige glashouertjie, dis vir my mooi. Ek hou van die groen van die selderij stokkies en dit bring ook 'n bietjie hoogte, maar dit bring ook tekstuur in. Tekstuur is een van die belangrikste ontwerpelemente wat ons gebruik wanneer ons ag en meeste van die goeders wat 'n mens doen, platters ontwerp, ek dink aan fotografie, stylering. So hou dit in gedagte. Hier het ek kaas, gouda kaas hier gekoop en ek het hom halveer en toe in wiggies gesny en dan pak ek vir elkeen so 'n stukkie van hierdie gouda word dan uitgepak en word dan op verskillende plekke kyk weer eens na die plasing en die spasiering van hierdie kaas. Ek het vooraf vir myself 'n ontwerp geteken, min of meer, om te weet ook vir my beplanning oor hoeveel bestanddeel op die skinkbord gaan wees. Hierdie is 'n lekse skinkbord wat ek pak, platter, en dit is vir nuwejaarsvieringe. Ek het min of meer met pen en papier gesit en vir my 'n paar sirkeltjies geteken, en soos wat ek nou hier, dit rol nie uit soos wat ek op papier beplan het nie, so kom ons kyk, as ek hom 'n bietjie skuif na boontoe, of dit moontlike verskil gaan maak, en ja, kyk daar, die balans begin vir my halfreg lyk, ons kry die gevoel van, kyk, balans beteken, jy kry formele en informele balans. Nou, hier is informeel, so as een mens visueel daarna kyk, moet jou oog ritmies van links na rechts, bo na onder loop, en as ons hierna kyk waar die geel kaas hierbo begin, lei jy jou oog amper in die S-kurwe van die kaasie, na die stokkies, na die ham toe en dan gaan jy oor na die olywe toe en dan beweeg hy weer links onder uit by die wortelballetjies. So ja, dink aan vloeiende lyne wat beweging vir jou sal gee. Hier is ek besig om 'n bietjie arbeid in te sit. Ek het 'n klomp dips reeds vooraf gemaak. Jy sal 'n bietjie later in die video sien. Daardie doopsouse is avokadopeer doopsous en die ander ene is ouma Antie se knoflookroomsous wat ek gebruik het en daarby saam het ek toe so 'n bietjie bloukaas ingewerk sodat dit dan 'n heerlike doopsous gee. En ek het toe by dit het ek 'n bietjie salmon fyn gekap, gepuree om so half 'n pink kleur aan ouma Antie se knoflookroomsous te gee. Hier het ek mozzarella kaas stukkies in driehoekies gesny. Ek het die wieletjie soort gekoop en toe in driehoekies gesny en ek pak dit dan ook hiersoop uit. Soos julle kan sien, dit is 'n besige skinkbord hierdie. So jou voorbereiding is verskriklik belangrik om al die bestanddele wat jy op die skinkbord wil sit vooraf te prep, klaar in bakkies te hê, sodat as jy dan begin om die skinkbord te pak, dat alles gereed en reg is en 'n mens nie nog moet rondhardloop om goedjies te maak pas nie. En dit is, as julle mooi kyk, hoe pak ek ook, ek sit die biltong weg van die hamme af, want die ham is nat, en ek kan die biltong ook effens nat maak. Vir alles 'n mens, hierdie skinkborde dag voor die tyd pak. Hierdie het ek nou gedoen vir nuwejaarsvieringe en een mens moet daarop let dat een mens net nie vir te lang hierdie skinkborde laat staan nie, want dan kan goed soos boltong pap raak. Hou dit asseblief in gedagte dat wanneer een mens dan goed op die platter sit, dat dit sin sal maak. Hierso het ek dan ook 'n bietjie appelkoosies wat ek insit, heerlik. Mens kan gedroogde vrugte en kaas en charcuterie, weet jou, gerookte vleise
werk ook ongelooflik goed saam met mekaar uit. So daar is 'n balans hierso wat in smake, ons het 'n bietjie soet, ons het 'n bietjie sout. Ek het vir ons ook brode beplan vir die vieringe. So met die gevolg is, baie van hierdie bestanddele gaan op broodjies en dan ook saam met koekies opeindig. Hier het ek pruime gekoop en die pruime het ek vooraf gesny en ook bietjie eers geweek in suurlemoenwater net om te keer dat dit nie verkleur nie. En die kleur ook van hierdie skil was pragtig geweest. En as mens bietjie later na die naby foto's kyk, dit is eintlik so besig skingbord, maar elke element wat 'n mens opsit vertel sy eie story. So of jy nou die skingbord links draai en of jy hom regs draai, daar is net soveel dimensie en vlakke. Nou wat is 'n platter sonder 'n agurkie? Okay, daar ek weet daar in my huishouding is daar 'n klomp Filistyne wat niks hou van agurkies nie. So met die gevolg is ek het nou maar alle gaartjie en alle geurtjie vir almal gepak hierso. Maar ja, ek is baie lief vir agurkies, vir al die soet-suur, nie 'n suur ene nie. Hierso uit te pak, want hy is so veelzijdig. Mens kan hom in sy heel formaat hier heel piep kleintjies gebruik. Of 'n mens kan die grootes vat en in wielietjies sny of dan in kwarte en segmente. Wat julle ook 'n bietjie later sal sien hoe ek hierdie gaan toepas. Julle sal sien daar gaan baie van die bestanddele wat 'n mens geprep het oorbly. En hier gaan ek vir julle dan ook 'n bietjie meer kreatiewer idees gee om met die ekstra bestanddele bietjie anders te dink oor snoepappies. Krye vorm altyd deel van my afronding. Hier het ek nou sprieteie wat vol in blom is. So die blommetjies vertoon ongelooflik goed. En vir kosfotografie is hierdie vir my onontbeerlik om vars krye binne in die platters te gebruik. En voor ek vergeet, hierso het ek op die webtuiste se nuwe resep het ek 'n melkchokolade Milky Bar blokkies 'n fudge gemaak en ek het hier 'n bietjie cranberries, rooibos spesies en 'n pimpernete of pistachionete ingesit en die kleure, die wit van die fudge met die rooi van die cranberries en die pistachionete vertoon ongelooflik mooi en kyk weer eens, ek gaan probeer om 'n driehoekie so te doen sodat ons net min of meer 'n bietjie van 'n balans in kry. Maar ja, soos ek sê, om al jou goedjies vooraf geprep te hê, reg te hê, maak dit net vir ons soveel makliker om so 'n skingbord te kan pak. Ja, daai enetjie werk nou nie lekker daar uit nie, so kom ons kyk wat het ek gesê van daai driehoek. Ja, en kyk daar, so mens dan daardie stukkies net daar by sit, sit 'n mens al klaar met ietsie wat meer in balans is en weet, op visueel op die oog, lyk dit net asof dit so moet wees. So gaan speel met die krye en speserye wat 'n mens opsit. Hier het ek 'n bietjie salieblarebeet. Dan gaan ek oor na papierhoringkies toe. Ek het dieselfde bakkerspapier wat ek gebruik het om die skingbord uit te voer. Maak ek dan papierhoringkies van, jy kan enkel papier gebruik, maar ek hou nie daarvan nie. Omrede ek 'n dag voor die tyd hierdie horingkies pak en dan het ek 'n cone holder of 'n horingkiehouer en ek stapel dit sommer in my instap yskas op. Met die gevolg is dat as mense dit nodig het dan verwyder net die kleefplastiek wat jy oorgehang het en dit word dadelik na die tafel toe gedra. As 'n mens dan dubbele isolasie gebruik, dan sit 'n mens net met 'n baie stewiger cone. So kom ons kyk, ek het nou baie gepraat deur die eerste vou. Ons gaan hierdie video, ek gaan twee keer vir julle nou wys hoe om hierdie te doen. Hier het ek plakkertjies wat ek opsit, bietjie persoonlike plakkertjies om dankie te sê en te sê dit is handgemaak. Kom ons begin. Ons het dan dit presiese, ons het 'n vierkant, ons vou hom in 'n driehoek en dan die puntjie vat ons en ons draai hom om en laat hom presies op daar sy. Kyk mooi. Ons draai hom om en hy raak presies in die boonste punt en laat hom oplyn met daai punt en vou net die ooreenstemmende puntjie om en ons het 'n toe
kant aan die onderkant en ons plak met een stukje lint aan die achterkant vast. En dan hier zet ik sommer een van mijn producten, etiketten van Boerekos met de twist wat ik opplak, net om ietsie van mezelf daarbij te zetten. So daar is baie drukkers wat vir goedkoop vir julle sal plakkerkies druk, of as jy dan 'n drukker thuis het, maak vir jouself oulike papierkies. Hier is ek bietjie meer in 'n feestelike baie, so ek het van hierdie botterpapier in 'n rooi check, soos julle hierdie fotootjie ook hier kan sien. Dit vertoon vrolik, feestelik, mens kan lieflike piknikmandjies. Ek het by een van die verpakkingswinkels het ek om hierdie in 'n rooi, groen, blauw en oranje gekoop. So ek het vir Valentyns, wat ek nou bezig is met lekker mooie fotoprojekte, gaan hierdie nogal baie mooi uitrol. So kyk weer, ek kry die middelpunt. Kyk daar, middelpunt moet nie deurvou nie. En dan vat die punt op en draai die punt na binnen, zodat hy dan automatisch een kuin maak en die punt bo raak oplyn en dan die ooreenstemmende hoek so net een bietjie trek, omdat hy so dik is wil hy partykeer nie oorvou nie, trek styf, daar het ons die kuin, draai hom om, kleeflint en sit dan jou persoonlijke plakkerkie op. Ek het altyd van hierdie in voorraad, want baie keer kom die Filistyne by die huis en sê, mama, ons het vriende wat wil kom kuier. En soos julle hier kan sien, het ek net lekker snoephappies ingesit. En ja, so kan jy dan vir die kinders ook, as ek dink aan entrepreneurs en lekker projekte vir die school, lekker grootes maak vir springmelies. So het ek sommer my ma se ou eierhouer gebruik, verskoon dit, maar ja, hy werk vir my baie maklik. En hy hou die kouns, hy is diep genoeg om die kouns dan ook of die horinkies vast te hou. En daar begin ons dan met die lekker pak. So daar is baie van die bestanddele van die platter oor. Ek het dit goed gedink om dan een bietjie van die biltong in te sit. Daar was nie plek gewees vir die salami stokkies nie. So ek het gedink om vir die volgende oggend na die kuier vir die mense, want ons het as familie 'n brunch bespreek en ek weet allemaal gaan baie honger en knagerig wees, ek gaan dan hierdie snoephappies saam, of nie saam nie, net so 2 ure voor die tyd in te sit, so daar is dan skyfies wat ek saam met die biltong in sit. Skyfies kan moontlik pap raak, so dit kan jy laaste net voor een mens dit uitvat, halkie skyfies in sit. Vir die video het ek nachos en enchiladas gedoen, so ek het sommer hierdie extra skyfies wat ek toe nou net hier ingesit het. Ek het van die gouda wat oorgeblei het, die afvalstukkies het ek toe nou kaas strooikies gesny of langstukkies gesny en dan die oorskiet mozzarella sit ek sommer op klein tandestokkies om net 'n bietjie hoogte en diepte ook dan binnen in die bakkies te gee. So dit is letterlik, die heel kleintjies is net vir snoep. Daar is ons nog van die appelkoose ook oor, so ja, niks gaan verloor en vermors nie, en ek dink dit is een goeie balans tussen soet en sout, en wat ook al jy jou begroting pas, weet, as jy mens 3 of 4, ek werk altyd op 5 verskillende items wat ek in so'n horinkie sit, en dan dalk ook 7 werk altyd op onewe getalle, so as jy kleiner platterkies doen, begin by 5, groter platters 7, 9, tot 12 verskillende items, as jy nou dink aan wat ek gedoen het met die hoofplatter, hoe verskillend ek daar gewerk het. So dit is maar eie keuse en wat begroting dan ook toelaat. Maar ek dink vir 'n groter familie wat saam kuier en al die bestanddele wat 'n mens koop, kan 'n mens regtig waar die rande rek en 2 keer aan so 'n aankoop kan 'n mens dan eet. Weer eens die afronding en die netheid en die inbring van roosmaryn takkies ingesit om ook net 'n bietjie afronding en geur te gee. Daar is niks so lekker soos die reuk van varse roosmaryn nie. En soos julle kan sien, vul ek dan verder op met 'n bietjie van die skyfies. En dan gaan ek nog bietjie biltong en dan verder afrond met salami stokkies. Nou kyk, ek weet my seuns sê mos hulle is leus, so ons gaan seker maak dan hierso
dat ons genoeg vleisigheid ook dan ingebring het. Kruie wat ek hier insit, ek weet nie of julle Yarrow ken nie, A-R-O-O-W, Yarrow, lieflike kruie om ook te gebruik, daar is hy blommiekie. Ja, en dit is netjies afgerond en ek dink enige persoon wat so'n pakkie ontvang sal vreselik in hulle noppies wees. Maar ja, baie vinnig en baie eenvoudig. Om so'n pakkie toe te maak, kan jy mens net een stukkie cellofaan of een plastiek sakkie om dit sit en dan ook so stoor. Die volgende item wat ek vir julle wil wys is pizza horingkies. So mens op die webtuiste is daar 'n wrap resep. Kan jy jou eie wraps maak? Sny 'n wrap in die helfte en dan presies soos wat ons nou gevou het, vou net oor. Maak seker dat die puntjie aan die onderkant dig toe is en dan steek jy maar net met 'n in en 'n uitsteek wat 'n mens hier doen, hierdie pakkie aan mekaar. Belangrik dat die puntjie toe is want hierdie gaan gebak word in die oond. So ons moet seker maak dat niks onder gaan uitdrip nie. En 'n oulike wenk vir julle te gee, 'n stukkie brood aan die onderkant te sit, voordat jy dan jou bestanddele pak. Want dan gaan die broodjie letterlik 1 by 1 cm stukkie broodjie wat jy binne insit om te keer dat die bestanddele gaan uitloop. So hy is so 'n bietjie van 'n filtertjie. Hierso sit ek roomkaas, dood eenvoudige roomkaas wat ek in die binnekant insit. Saam met die roomkaas het ek besluit om so'n bietjie van ouma Antie se knoffelroom in te sit en dan ook van die salami stokkies wat oorgebly het, sny ek in klein ringetjies. Hierso kan jy enige koue vleis of selfs braaivleis wat jy oorskiet het, kan dan hier binne in ingewerk word en dan in laagies op mekaar gepak word. Nou en dan vat ek die nachos en ek druk dit lekker fyn. Nou ongelukkig het ek klaar 'n ander plan vir die avokadopeer, maar ek sou hierso so 'n bietjie avokadopeer ook graag wou ingesit het, maar is nie doodsaak nie. Ons sal met 'n volgende ene, as jy by die huis hierdie projek aanpak, kan jy dit ook self opsit. So hierso sit ek dan van die fyn gedrukte nachos wat ek oorsit. Ek dink ek het hier Doritos se het ek Doritos die brand ene gekoop. Ek dink dit is 'n blou of 'n groen pak. En dan gaan ek weer hierso in met die roomkaas. Jy kan 'n gegeurde roomkaas kan jy ook gebruik wat ook nogal lekker uitwerk. En bietjie Tabasco saus kan jy ook oorsit. En dan rond ek maar net weer af met 'n bietjie van die fyn gedrukte nachos. My oond is klaar reeds op 200 grade Celsius gesit. Ek gaan hom so vir 10 minute bak sodat al die kaas binnekant kan warm raak en alles aan mekaar kan weer te deur warm word. En hoe bak 'n mens dit? Jy kan hom ongelukkig nie laat plat lê nie. So al wat 'n mens kan doen is om hulle styf te mekaar in 'n ronde houertjie soos 'n koekpannetjie te stapel. Dit kan werk of ek het hierdie klein houertjie het ek vooraf in water geweek. Dit is eintlik 'n eierhouertjie. Het ek in water geweek en dit gaan letterlik net 10 minute wees wat hierdie ouertjie in die oond gaan staan. So by 200 grade Celsius gaan jy 10 minute werk en van daai 10 minute af gaan jy om dan die grill aan sit en jy gaan letterlik 2 minute grill. Indien jy dalk 'n blou torch het, kan jy met 'n blou torch net die kaas net nog meer laat smelt en dan ook bietjie meer verbrein. Maar hier het ek dan van die oorskiet mozzarella kaas gebruik ek dan om dan bo oor hierdie oorinkies te smelt. So die vulsels wat jy hier kan insit is legio. So as jy dink aan jou pizza bestanddele wat jy gebruik, kan jy enige geur van 'n pizza wat jy aan kan dink, kan jy binne insit. Die volgende projek wat ek met julle doen, is 'n individuele voorgereg. Hierso het ek van Lanswood se gegeurde roomkaas gebruik en ek het toe so 2 teelepels binne in my fyn gedrukte avokadopeer ingemeng om daai rokerigheid in te bring. En dan skep ek dan vir elke persoon
so twee skeppies binne in die houertjie. En weer eens, hierso kan jy mal gaan met wat jy insit. Julle sal sien, ek gaan weer al die oorskiet bestanddele wat ek het. Hierso het ek nou nog steeds van die nachos oor. En ek sit dit dan, sprinkel dit dan grof en breek het grof op binnen in hierdie houertjie. En dit word dan in alles dan in laagies op mekaar gepak. Dit is belangrijk om te probeer om die glashouertjie se kante so skoon as moontlik te hou. So ek ken nou al redelik my skep, maar indien jy nie 'n steady hand het, soos die Engelsman sal sê, kan jy dit die vulsels wat jy of die doopsause wat jy insit, kan jy somme in 'n spuitsak sit en dan binnen in die houer spuit. So gaan jy nie die kante vuil maak nie. Goed, hier begin ek met nog van die oorskiet arbeie. Daar is nog selderij en hierdie selderij is heerlik. Saam met beide van hierdie sause. So links het ek avocado peer saus en rechts het ek die pindakaas saus wat in die vleiskookboek is, het ek toen as 'n doopsaus hier ingesit en ek het net so klein bietjie room bygesit om die soet van die pindakaas saus of stroomboontjie bottersaus te breek. Kersie tomaties, ons het nou so baie kersie tomaties in die tuine. So ek 'n piep kleintjies, maar hulle is stroopsoet. Dan het ek melba thuis ook, so 3 stukkies wat 'n mens hier kan insit. So vir 'n voorgeregie, tydens die kuiersessie, is hierdie nogal redelike lekker houertjies en elkeen loop en kuier met sy. Dit is nie 'n fisiese aansit nie, want elke een, as mens kyk na die arbeie, so stokkies het 'n skerp puntjie, dit kan gebruik word om die tomatietjies op te skep mee, maar toch ook dan kan jy die selderijstokkie as 'n lepelkie gebruik. So mens het regtig waar nie baie silverware nodig as 'n mens hierdie houertjies pak nie, maar dis om het ewe. Dan het ek weer eens nog van die oorskiet stukkies van die wiggies kaasies wat ek hier insit, bietjie groen loof wat 'n mens insit van die frizzy lettuce wat 'n mens kry. Soos julle kan sien, ek het een aankoop gedoen. Ek dink hierdie platter met al sy goedjies het my R750 gekos vir 6 mense. En ons het letterlik 2 dae wat ons nou eet aan hierdie. Soos julle kan sien, hierso met die pretzels, 2 pretzels is te groot en te veel, dit maak die uitleg baie besig. So ek hou dan nou net, en jy kan die verskil sien ook met net die enkel pretzels, die vorm staan baie mooi uit en die pakkie lyk van boaf lieflik. Ek sal 'n bietjie later vir julle die foto's wys van hoe dit lyk as het klaar is van vooraf. Maar ja, dan bring ek hierso nog van die oorskiet mozzarella kaas in en ons sit met bietjie druiwekorrels wat ons by sit. Hierdie druiwekorrels nogal heerlik saam met 'n skeppie avocado peer. Dit klink nou na 'n baie snaakse kombinasie, maar glo vir my, die soet en die sout so saam gee nogal 'n interessante smaak af. Dan kruie, vars kruie, mens kan nie genoeg van vars kruie kry om hierso mee af te rond nie. Nou die druiwekorrels was te groot geweest om op die platter te pas, so toe het ek besluit ek gaan iewers dan maar net stukkies uithaal en dan oralste by pakkies insit net om daai ekstra soet in te bring. Dan soos ek gesê het van die agurkies, hier sny ek 'n paar agurkies in kwarte en dit werk ook mooi uit as 'n ontwerp element. Gee bietjie hoogte en diepte. So wat belangrik is in die sukses van enige platter of so pakkie wat jy pak, is dat die vorms moet nie herhaal word nie. Nou kyk hoe pragtig het hierdie gebak, hierdie pizza muffins, daar is nog so bietjie kaasies wat gesmelt moet word. Daar kan 'n mens nog langer onder die grill sit, maar vir nou, dink ek, is dit meer as genoeg om vir julle te wys dat dit is waar ons eindig.